Ek groet julle vandag in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ons gee vir God al die lof en eer vir die wonderlike voorsag om deel van hierdie dag te kan wees. Dankie dat Hy ons elke dag spaar, dat Hy ons wakker maak op hierdie nuwe skepingsdag. Mag Sy naam geheilig word, mag Sy koninkryk kom, mag Sy wil geskied soos in die hemel, net so ook op aarde. Ek wil vandag van die geleentheid gebruik maak om bygerstes gesels oor die vyande in ons lewe. Hoe wat God van ons verwag? wat ons vyande aanbetref. Ek gaan vandag, ek wil dadelik in die pad val wat ek reguit met almal dadelik wou gesels. Wie God vir ons in die woord sê wie ons ware vyande in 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 die, die, die lewe is hier buitekant. 'n Baie van ons landgenote uh sien mekaar en vlees raak witbrein en swart en ons dink dit is noodwendig ons vyande hier buitekant. Maar die Bybel leer ons dat die Efesiërs 6 vers 12 dat ons vyand is nie teen vlees en bloed nie maar teen elke bose mag in die lig. So die probleem is nie die skepingswerk van God, witbrein en swart mense nie. Dis die boosheid wat van binne af uit hulle uit manifesteer. Dit is die ware vyand. Nou Eh uh, virien sal ek net aan julle verduidelik dat 'n mens se liggaam bestaan uit 'n uh, uh, sielheid, 'n uh, geesheid en uh, 'n vleesheid. Dit is waaruit jou liggaam uh, bestaan. En uh, vir elke aksie is daar 'n uh, natuurlike uh, reaksie. As jy in sones lewe, so baie van ons landsgenote sien alles in vlees hier buitekant en hulle sien gladty die, die geestelike afdeling van 'n mens se liggaam en ook uh, die sielsgedeelte raak van die mens en dit is waar baie baie groot probleme vir baie van ons mense hier buitekant lê op die einde van die dag. Ehm um, as jy vandag vir my sê jy's 'n Christenkind van God en jy glo in die Heilige Gees, dan wil ek vir jou weer eens vra kan jy ons sien as jy vir my sê nee koort ek kan hom nie sien nie, dan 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 sê ek vir jou want dat dit is in gees. Verstaan jy die die Heilige Gees wat jy ontvang, dieselfde as jy eh uh, oorlede, as jy dood gaan, waar wil jy heen gaan? Jy wil jy hemel toe gaan. Die hemel, die plek waar jy en jy wil gaan is in gees. Die Vader in die hemel wat op sy troonstoel sit, dit is in gees. So ons mense wil glo in Vader, Seun en Heilige Gees. Ons wil glo in die hemel. Ons wil glo aan die engele van God, maar ons wil nie glo aan Satan en sy bose magte nie. Dit is waar een van ons groot tekorkome kom as ons kyk uh, na die na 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 die ons of van Satan hier buitekant van die vyand hier buitekant hoe Satan ons mense aanval. As ons kyk na gevalle hoe die meeste mense van ons optree hier buitekant. Die algemene mens, as ons kyk na byvoorbeeld hierdie eh uh, eh uh, Henry van Bradda se saak, as ek nou daai saak kan vandag gebruik as 'n voorbeeld, eh uh, die meerderheid van ons mense is opos gelukkigste as so 'n persoon eerstens gevang word wat hy die misdaad gepleeg het en op 'n oulike vyfdaad wat in die tronk gaan en deur die howe gaan en dan natuurlik as hy eh uh, eh uh, skuld opvind dit en hy word in 'n tronk opgesluit vir die res van sy lewe. Dit is waar die meeste van ons mense op ons gelukkigste is en daarself van daarof kan hulle weet soos ek baie lees mense se kommentare dit is nou daar waar mense baie mense die sneetels al wegrui van die tronk en uh, ja hy, hy, hy moet nou maar daar hy moet nou maar help toe gaan hulle het nie 'n saak met Tommy en uh, ons mense is so onkundig en dit is so gevaarlik hoe ons mense dink jy buite kan wat op 'n oom van die dag Ja, dit is hoe die die meeste van ons mense dink as 'n as 'n plaasmodenaar gevang word, as hy opgesluit word in die tronk, gooi die sleutel weg en ja, jy vir hy al geboek en dieselfde met ehm um, ag met enige verkrachting, enige ehm um, hoe kan ek sê enige misdaad wat ons mense raak of dit nou witbrein of swart is. Dit is waar die gewone mense op straat, die algemene mens op straat Gelukkig is dit wanneer daai persoon in die tronk opgesluit word, daai sleutel word word weggesit en daai persoon moet vir die res van sy lewe in die tronk sit. En ja, die land het reëls natuurlik. Ons almal moet aan die wet van die land gehoorsaam wees. Dit is ook wat die wat die land van ons verwag. Ek bedoel as elke liewe persoon in hierdie land moet maak wat hy wil, sal dit totaal en al in 'n gemors ontaard en uh, ongelukkig sien ons uh, baie baie um, gevalle waar wetloosheid in hierdie land begin al meer en meer word. Ons kan dit ook identifiseer uh, teenoor al die uh, misdaats statistieke wat ons nou die dag ontvang het. Maar ek wil julle vandag bietjie dieper vat En uh, ons mense is so vinnig om te veralgemeen. Ons mense is so vinnig om standpunt in te neem en ook maar vrolik op 'n staar ster te wees en deel te raak van van die oordeelskap hier buite kan. Maar op die einde van die dag, as ons kyk na soos uh, ons ou oud president byvoorbeeld Jacob Zuma, hoe het mense hom totaal en al, hy's 'n tronk dief, hy's skuldig, hy moet tronk toe gaan en op die einde van die dag Hy is nog hy, hy is nog vir niks skuldig bevind nie. Hy het hier hoeveel howe en hoeveel sake, hoeveel aanklagte teen hom en tot vandag toe is hy nog nooit in hof skuldig bevind nie. En dit is wat ons mense so gevaarlik maak is die hof het hom nog nie skuldig gevind nie en uh, ons mense is klaar poers agtervoete en ons judge en ons oordeel en uh, versta my punt baie baie mooi. Uh, Elkeen het maar sy siening uh, hoe dit werk hier buitekant, maar ongelukkig Uh, dit is hoe die wêreld werk en dit is hoe die land werk en dat jy skuldig is as jy skuld opvind word deur 'n hof en ongelukkig die manier hoe ons opgetree het die woord sê ook ons moet bid vir ons leiers in die land vir ons koning in die land vir ons leierskap ons kabinet en ons dit is wat die bybel vir ons leer om te doen en ongelukkig as hy optog te reel reg oor die hele Suid-Afrika en jy en jy maak optogte en plakkate en allerlei slaagspreuke op die Ou en Nuwe Vyfdag. Dis hoekom daar nik vrug en seën daarop was nie, want op die Ou en Nuwe Vyfdag, die Bybel gee ons die toestemming om so op te tree oor die gesag wat Bo ons geplaas het nie. Of dit nou God se perfekte wil is dat uh, uh, Jacob Zuma ons president moes gewees het of nie, um, of verder 'n mens wat 'n menselike aanstelling is deur die mense verkies van Suid-Afrika Dit is dit is toegestaan en maak nie saak wie in daai stoel sit die presidentkap van die land nie. Ons moet daai persoon kan respekteer. Maak nie saak hoe dink jy hy skelm nie. Hy se glad nie skelm bewys deur die hof nie. En as hy skelm bevind word, moet hy natuurlik dieselfde pad as enige misdader loop en hy moet tronk toe gaan. En dis hoekom ons mense moet baie baie pas op hom. Sommige net te veralgemeen en te oordeel moom terug te kom dat die gewone mense om terug te kom na te ons vyande toe hier buitekant. As ons dan die saak van Henry van Bradda party uh, uh, noodwendig vat wat ek hom vandag as 'n voorbeeld wil gebruik. Daar waar hy man, hy se skuld op vind 33 lewenslange tronkstraf, jare lank 'n uh, tronkstraf opgedien en uh, nog 15 jaar vir sy suster. En op 'n feesdag hy word toegesluit. En dis nou waar ek en jy die meeste van ons mee sy in die land en selfs Christene in hierdie land nou op ons gelukkigste is want daar waar hy toegesluit word hy's totaal en al uit die samelewing uitgevat en nou kan ons verder lewe ons kan aan gaan met ons lewe en weet julle wat Ek wil vandag vir jou sê dat by God werk dit totaal en al anders te. Ek wil vandag vir jou sê dat die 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 jou jou, jou vyand is in vlees soos in geeses, soos ook nou geleer het deur die woord wat die woord sê ons vyand is die teen vlees en bloed, nie maar teen elke bose mag in die lig en hoe vir kruisvat aan die reg om besit te neem van 'n mens se liggaam. Dit is wanneer jy in sonde lewe. As as God sê jy mag nie en jy besluit nee maar ek mag, maar die wêreld sê jy mag maar. En uh, de, dis hoekom God vir ons die 10 gebooie in die wette gegee om vir ons te leer wat sonde is. Want hoe gaan jy weet wat sonde is as God dit vir jou leer nie? Vertel my, wat sien jy as sonde? Wat sien koer tas sonde? Wat sien God as sonde? Dis hoekom die Here vir my ook kom leer dit in die woord dat um, Die wet en gebooie, juist daar is om vir ons te leer wat reg en verkeerd is in God se oë. So dit is baie belangrik. Daar waar God sê jy mag iets nie doen nie en jy besluit man, maar ek doen dit. Ek luister nie. Ek is nie gehoorsaam aan die woord van God nie. Dit is waar jy die deure oopmaak vir Satan om deel van jou lewe te word. Geestelike deure gaan in jou lewe oop en ja, soet Satan ongelooflik baie besit reg op baie van ons mense hier buitekant, juist omdat ons so onkundig handel hier buitekant en baie mense erken nie die geestesriem nie en ja, as jy praat en daai rigtings word jy dadelik uh uh gemerk as deel van die okculte of ja ja jy word duis besete gemerk. Uh mense baie mense wil nie praat daaroor nie maar of jy dit wil hoor of nie dit is definitief deel van ons dag tot dag bestaan van die begin af het dit nog altyd gegaan tussen lig en duisternis, leuen en waarheid tussen uh godseilige gees en natuurlik Satan en sy bose magte. Ons moet verstaan en ons moet weet dat ehm um, die die dat dat Ons almal het foute in die lewens gemaak. Niemand van ons is perfek nie en ek wil vandag vir julle sê dat nie een van ons ge ge gevry waar is van sonde nie. Enige mens is tot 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 uh, dood in staat om te kan moord, te kan doodmaak omdat niemand van ons perfek is nie. Ons bly mens en op 'n of ander dag, ja, baie van ons mense Elke dag ons moer miskien nie maar ons onheilige God se Sabbatdag. Ons moer miskien nie maar ons slaap voorieweks. Ons moer nie maar ons is besig met homoseksualiteit of ons uh, onheilige God se Sabbat. Vertooi almal van ons het foute en ek wil vandag ek noem dit Ons moet besef en weet dat God kan ons nie beskerm as ons buite die riglyne en beperkings van sy woord leef nie. God kan ons ook nie beskerm as ons buite ons autoriteit optree of wanneer ons self onder sy beskermingsvlek uit beweeg nie. Ja, God is 'n regverdige God, hy's 'n regverdige regter en Satan is natuurlik die aanklaer daar bo in die troonkamer en uh, ons mense word nie geleer nie, dis hoekom ons dit nie verstaan nie en ja, baie van ons mense het geestelike deure in ons lewens oop. As ons net kyk na Henry Frombeda se lewe, dit is maklik om jouself te verlekker in sy val en sy toesluit en laat hy nou vir jare vir die res van sy lewe tronk toe gaan. Maar op 'n oune van die dag, ek sê altyd wat daar 'n traan rol, waar daar asem gehaal word en waar 'n hartklop is, is daar 'n lewe en snaaks hy hy 'n verskriklike misdaad, wêreldse misdaad gepleeg hier buite kan. Drie mense, eintlik vier mense se hele lewens, families en al daarby totaal en al verwoes. Maar op 'n oune van die dag is daar Niemand niemand van julle gaan weet wat 'n geeslike deure selfs in sy lewe oop nie as jy nie met die Heilige Gees self kan praat nie. Ek sê altyd ek noem dit geeslike deure want daar kan geeslike deure vir Satan oop wees in daai jongman se lewe wat hy miskien self oopgemaak het deur homself deur sondes of dit kan deur sy bloedlyne kom uh, wat wat daar geeslike deure oop is en ongelukkig baie van ons voorgeslagte die woord sê in Eksodus 20 vers 2 tot 6 dat God straf tot in die vierde geslag van die wat om haar betoon sy liefde tot aan die duisendste geslag van die wat hom liefhet en ongelukkig baie van ons voorgeslagte, ons voorouers, witbrein en swart het betrokke geraak by oorlog, by moord en selfmoord, by hoerery of kultes, ehm um, ja, afkortdienste, valse gelowe en dis hoekom ek vandag vir julle sê dat daar's baie meer in 'n persoon in in, in die lewe van vandag as 'n persoon se velkleur of die taal wat hy van praat en dit is waar Ons wat Christene is wat waarlik die Heilige Gees ontvang het, ook daar waar jy vir my sê koer, dan kan jy stem van God hoor. Wil ek vandag vir jou rustig sê, laat jy vir jou vra dat jy sou rustig raak en in jou gees met God gaan praat van dit wat ek vandag hier sê en jy kan dit natuurlik met God gaan bevestig ook dat op enige dag niemand weet wat deur daai man se bloedlyne manifesteer nie ongelukkig as uh, as jy die eerste gebod sê jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart jou hele siel jou hele verstand met al jou krag en ongelukkig Ehm um, as jy 'n uh, ongelukkige persoon wat God op so 'n manier liefhet, sal hom nie betrokke, sal nie soos so al voorouers betrokke geraak het by oorlog, by moord en selfmoord by al die tipe sondes nie. En dis hoekom ek vandag vir jou sê dat daar's meer dieperige gevalle in gees as wat ons mense verstaan, maar ons mense ken nie die dinge nie. Dit word ons nie geleer nie en ons wil al ewig al ons antwoorde in vlees probeer verkry en ja, ongelukkig gaan nie jou antwoorde in vlees kry nie. Al die antwoorde is natuurlik hier. So ja my liewe broer en sister wat ek vandag vir jou wil sê dat ehm um, daar kan altyd geestelike deure in elkeen van ons se lewens is daar geestelike deure oop en ehm um, ja net bevryding kan jou verlossing vrymaak van daai geestelike deur of dit nou deur jouself kom of deur jou bloedlyne uh, deur die sondes wat jy gepleeg het daar's altyd 'n reg autoriteit en da danksy die Heilige Gees kan die Here ons ook lei deur bevryding wanneer jy jou sondes erken bely en daarvan distansieer dit is daar waar die Heilige Gees ons lei om ook 'n persoon totaal al en al verlossen vry te maak deur die belynes wat hy doen volgens die belofte van 1 Johannes 1:9 wat God sê hy is getrou en regtig dit wat jy met jou mond bely sal hy aanneem en hy sê jy natuurlik skoon was van al jou ongeregtighede hoe want daar is natuurlike regverdige God. Ons moet besef en weet dat ehm um, Satan kan ons net aanval uh, as as God van toestemming gee, uh, maakie saak wat sy planne is nie. Dis baie belangrik. Maakie saak wat 'n planne het Satan hier buite kan. Maak nie saak hy kan hy kan hy kan watse planne hier buitekant. Hy kan absoluut niks doen as God hom nie toestemming gee nie. Die woord sê ook niemand sal iets op aarde kan doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. En ek kan almal verseker vandag dat Satan kan net aanval tot daar waar God dit toelaat. Dan het hy natuurlike probleem. Definitief God is totaal en al in beheer. Allyk dit vir baie baie mense nie so nie. Hoe baie van die dag God kan ons nie beskerm as ons buite sy wil lewe nie. Definitief, ons moet gehoorsaam wees aan die woord van God. Ons moet onthou of kan ons moet weet dat uh, God leer ons dat uh, wat wat leer die Bybel ons van ons vyande. Die woord sê ons moet ons vyande lief hê soos onsself. Alraight, seën die wat jou vervloek en bid vir die wat jou vervolg. Dit is wat die dit is wat die Here ons leer. Ons moet onthou dat God het alles en almal geskape. Verstaan jy, die see, alles daar in die land en alles op die hemel en alles daarbo. Elke mens, elke dier het ons God geskape. Ons God het tot vir Satan en sy bose magte geskape. Dit was hulle keuse om in hoogmoed en opstand teenoor ons Vader te handel. Dit was hulle keuse om nie onder God se gesag nie te buig nie. Die Vader het hulle uit die hemel uit gewerp. Ja, hulle het soos 'n bliksemstraal op die aarde neergeval en my liewe broers en susters, hulle is tussen ons en hulle gebruik die wêreld met al sy lekke om ons saam met hulle in verderf in te trek. En dit is daar waar ons moet groei, op hul melkdrink in ons geloof. In begin vleis eet in ons geloof en begin Dún wat die Bybel vir ons sê om te doen om ons sonder te, om, te om, om, om tot bekeering te kom, te bekeer van ons slegte dade en dit te, te bewys met dade wat bekeering pas sou jy om jy bevryding ontvang as jy bekeer dan moet jy jou sondes kan herken, bely en daarvan af distansieer. Jy moet 'n draaipunt maak in die rigting wat jy gaan en jy moet vir jou jouself, jy moet die sonde totaal en al weerstaan en begin in 'n in 'n op 'n pad stap van waarheid, van lig en heiligheid wat jy doen wat God jy verwag en natuurlik gehoorsaam wees aan sy woord en natuurlik jouself diensbaar maak vir sy werk verstaan jy God wil hê ons moet bruikbaar en diensbaar wees vir same werk hier buitekant jy moet geloof in jou voete kan sit dat jy kan uitbeweeg en 'n verskil hier buite te kan maak. God kan jou nie stuur as jy nie God se stem kan hoor nie en om te beweeg hier buitekant as Christenkind van God na buite toe beweeg sonder God se stem is net so goed, jy gaan oorlog toe sonder geweer. So baie baie, bela, baie belangrike aspeke, kritiese kritike uh um vir die be, belangrike eienskap van die Christelike geloof is om die stem van die Heilige Gees te hoor. Jesus Christus het gesterf daarvoor jy moed die stem van God kan hoor. Die Woord sê ook my skaap sal die herder se stem kan hoor. Baie baie belangrik. Jy sien daarselwe so waar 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 jy hierdie godsisteem kan hoor en jy's 'n groot Christenkind van God en jy lewe in heiligheid en suiwerheid, geregtigheid en heiligheid voor die Here. As God vir jou opdrag gee en hy stuur jou na die tronk, dan hy stuur jou daar na Henri Frombaud toe, kan jy doen wat die Heilige Gees vir jou opdrag gee om te doen in en op enige van die dag. Ja, daai man gaan sê vir elke aksie daar 'n reaksie. Kort gaan om vergewe vir daai moord want die woord sê ook vir enige sonde vergewe waarop behalwe as jy die Heilige Gees laster. So daar's vergifnis, daar's genade vir daai sonde, dan kan hy natuurlik bevry en verlos word van die bose mag van Satan wat deel van sy lewe is en hy kan deur jou gehoorsaamheid, deur jou gebed in God en God se werke deur jou na daai man toe kan hy die Heilige Gees op die einde van die dag gedoop word met die Heilige Gees en God kan die werk deur hom gedoen het en daai is 'n siel wat gered word vir die koninkryk van God. So ja, die algemene mense buitekant as hy in die tronk opgesluit word dan jy nie meer saak met hom nie, jy gaan aan met jou lewe. Hy het sy keuse gemaak en Peter hy is daar's wat hy rondloop op straat maar op die einde van die dag elke siel is vir God belangrik. God sê ook in sy woord 2 Petrus 3:9 dat hy staan nie sy beloftes uit nie. Hy wil graag hê dat almal bekeer en dat niemand verlore sal gaan nie. So ons moet God se stem kan hoor om natuurlik te kan uitbeweeg hier buite. As ons kyk na die Israeliete ook wat hulle uit Egipte uit beweeg het, God se planne vir hulle was om deur die woestyn te trek. Ag dit van Egipte af te reik in die beloofde land in te trek. Dit was God se plan uh en God het vir Moses gebruik om hulle daarna toe te lei. En op 'n ouende van die dag deur ondankbaarheid uh deur uh deur opstandigheid en ongehoorsaamheid het hulle veroorsaake wat hulle nou uh, wat hulle aan Moses ondankbaar was, ongehoorsaam was en opstandig was en ook teenoor die Here, het hulle self veroorsaak dat hulle op die ouende van die dag in die woestyn gaan gaan intrek het en vir 40 jaar daar moes gebly het en baie Israeliete het hulle lewens daal verloor op die einde van die dag teer hulle eie toedoen dat deur hulle eie nalatigheid het hulle tot 'n val gekom wat dit definitief uh, vir ons leer in daai stukkie ek wil ook vandag vir jou sê dat dit steeds laat ons begin vleis eet ons geloof en hier 'n vyand identifiseer vir wie hy is wat tussen ons lewe 'n boom word aan sy vrugtigheid ken sê die woord 'n goeie 'n goeie boom kan nie slegte vrugte daarin slegte boom of op die ook die slegte vrugte nie en dis baie belangriik die die woord is hart en duidelik ons moet bly bid vir ons land ons moet bid vir ons president sy kabinet en natuurlik vir sy mense Nie een van ons is gevry van sonde. Sy enige een van ons kan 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 gebruik word deur Satan wat sê Satan misbruik mense as vestinge om sy vyle werk te doen en dit is waar goddelose mense vandaan kom en terwyl jy God kan deur Satan kan deur enige persoon manifesteer wat nie gees vervult is nie en natuurlik wat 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 hy reg het natuurlik op so 'n persoon so niemand van ons is gevry waar van sonde nie ons moet elke dag lewe in en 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 streef om om in suiwerheid en heiligheid voor God te lewe absoluut baie belangrik niemand van ons gevry waar van sones nee ons moet oppas om onsself te veronskuldig wat dit aanbetref onthou die woord sê ook dat die oordeelsstraffe vergelding kom God toe nee is in daai Bybel gee God vir jou of vir Satan of vir die president of vir enige van ons die reg om self te oordeel nie die oordeelsstraffe vergelding kom God toe pas op dat jy nie God se probeer se werk probeer doen nie moet nooit vir God bevraagteken nie moet hom nooit voorsê nie mo nooit jou wil op God afdoen jy natuurlik het geen reg geen autoriteit of stemming of van Satan 'n grap te maak om te vloek, te bespot of uit te tart nie. As de, as direkte verteerderworgers van God se koninkryk, as jy waarlik die Heilige Gees van God ontvang het, moet jy die liefde van God kan uitstraal en eh uh, die oordeelsstraffe vergelding vir God eh uh, natuurlik uh, nalaat. Dit is dit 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 kom hom toe. Op die einde van die dag nader tot die Here, nader tot God en hy sal homself laat vind in jou lewe en gaan natuurlik vir bevryding by mense wat deur God geroep is om die werk vir hom te doen. Dis baie belangrik dat ons elkeen sal terugbeweeg na die tekenbord, 'n selfondersoek gaan doen, gaan erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe. En hoe weet jy wat 'n sondes? Dit is hoekom die 10 gebooie en die wet daar is om natuurlik vir ons te leer wat sondes is. Gaan leer daar, dier, staan op vir Jesus, konsentreer op baie daarop om ons mense Da, uh, da hoe kan ek se bewus te maak van die sondes wat God aan ons uitwas die bev bevryding is ook elke aand 8:00 op op staan op fees op die blad dit is ook op voice now beskikbaar ook op DVD en um, dis grootos ook gebruik om die vrye bevryding te doen hier buitekant en jy is as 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 kind van die Here, as broer en suster in gemeenskap met die heiliges, dis u ook meer as welkom om deel daai bevryding te werk en gaan gaan hoor hoe word dit gedoen op watter kanale gebruik God. Ons op enige dag, dis nie ek wat jou vry maak nie, dis die Gees van God wat jou totaal en al vry maak. Jy moet dit opreg wees en die volle waarheid sal jou natuurlik vry maak. Baie baie belangrik. Ons moet besef dat ons Elke stil is vir groot ongelooflik belangrik en as jy glo in die Heilige Gees, jy weet nou dat dit in Gees is. As jy die heilige gees ontvang het vorm jy deel van die een liggaam van Christus 1 Korinteërs 12 vers 12 tot 31 jy's deel van daai liggaam en natuurlik sê die woord as een dit lei lei almal saam en enige persoon wat moord pleeg vir krag steel haat 'n uh, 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 korrupsie bedrog dief daai dwalms gebyt daai persone dis alles 'n uh, uh, vrugte aan hulle boom wat van ons bewys wat vir ons die rooi lig te gee dat Ons indirek met Satan te doen het God se sy Heilige Gees die vrug van die Heilige Gees is hartendelik in Galasiërs Uh, fief jy kan jy's welkom daardeur te gaan lees 13 tot uh, 26 en uh, geleer daardeur gaan kyk die vrug van die Heilige Gees uh, so so identifiseer ons of die Heilige Gees binne 'n persoon is of nie en of Satan in 'n persoon is en of Jesus in 'n persoon is want as Jesus waarlik in jou lewe moet jy kan skryf praat hoor en optree soos hy dit sou gedoen het die byt as direkte verteenwoordiger van God se koninkryk God sê ook hart en duidelik in sy woord dat wie wie vir wie, wie, wie omurgal wie ook af vir God eer, sal hy ook eer. En wie hom minag, sal hy ook minag. As jy lees in 1 Samuel 2 vers 30, hy sê ook in sy woord, ehm um, hart en deulike baie belangrike skrif wat ek vandag aan elkeen wil openbaar is ehm um, Johannes 3 vers 36: Wie aan die seun glo, het die ewige lewe. Hoe baie hoor ons as jy glo, sal jy die ewige lewe ontvang, maar die woord sê ook hard en duidelik daarso dat wie aan die seun ongehoorsaam is, sal hy ewige lewe nie sien nie. Johannes 3 vers 36. So die Bybel praat baie baie hard en duidelik. Jou dade gaan gepaard met jou geloof. Natuurlik geloof sonder die werke beteken absoluut niks. Jakobus 2 vers 14 tot 26. Dit daarby het sterk geloof en jy sit dit nie om in jou dade nie. Dit het ook jy dade en jy het nie geloof nie hulle loop hand aan hand saam Jakobus 2:14 26 jy's meer as welkom om ook daardeur te gaan werk en um Ja, dit is 'n ongelooflike skrifdraai en baie inspirerende skrif en uh natuurlik, op die ander vyf dae, jy sit met geloof in jou hart en jy kan dit nie omsit in werk en jy baie van ons medebroers en susters bid die rook uit die aardbol uit in ons kamers, maar as ons by ons deure uitstap, by ons hekke uitstap, dat doen ons absoluut niks in vlees nie. Ons wil in gees wil ons bid, man vlees wil ons absoluut niks doen nie. Ons wil sit en TV kyk en aan ons eie goue trone en potte wil ons by bytol en skerp en by mekaar maak en ons is besig met die wêreldse dinge, ons kom gladty by die dinge uit wat God ons wil gebruik en weer eens kom ek terug by die stem van God. Jy, hoe moet die Here jou gebruik as jy op jou eie vandag nie God se stem kan hoor nie? Dis baie baie belangrik. Op jou eie vandag as jy jouself uh, as 'n offer vir God gegee het, Romeine 12 vers 1 tot 5, jy gee jouself as 'n offer as jy tot bekering kom en God se 100% offer van jou. Jy gee jouself vir die Here, jy moet bereid wees om totaal en al te sterf vir God en sy koninkry kryk dan is jy op jou regte plek en natuurlik niks in hierdie lewe en hierdie wêreld moet vir jou belangriker as Jesus Christus wees nie anders dan kan jy Jesus Christus nie voeg nie Ek wil vandag vir elkeen van julle sê dat ons moet ophou vervloek, ophou sleg sê aan ons kinders en laat ons die oordeel straffe vergelding vir God moet uh, moet laat op 'n of ander dag ek en jy self in persoon kan hierdie land nie verander nie, 'n president nie, nie 'n politieke party nie, nie 'n mens, hy geen ikoon nie, geen mens kan hierdie land verander. Dit is net God en God alleen wat hierdie land kan verander deur die krag van die Heilige Gees en in die kosbare naam van Jesus Christus. Ons moet regtig ons krag leen gebed. Ons moet bid vir mekaar, ons moet bid ook vir onsself natuurlik en bid vir God se koninkryk. Maar baie baie belangrik dat ons sal ophou luister na onsself, ophou luister na mekaar en sal begin luister wat die Heilige Gees vir ons sê. Dis baie belangrik dat maak nie saak wie in, bestuur, wie in bestuur van hierdie land is nie of dit 'n wit of swart of 'n brein president is. Maak nie saak wat 'n watter watter party hy is nie. Op die ander van die dag Watter saak wie sit jy binne die parlement daar in die KP of jy nou witbrein of swart is wat hierdie land stuur as Satan wil manifesteer, gaan hy manifesteer en hoe vinniger ons besef as landsgenote in hierdie land en ook as Christelike kinders van God dat ons in 'n ongelooflike groot geestelike oorlog hier buite is, hoe beter vir onsself en vir almal wat om ons is, op die einde van die dag ons krag lê in gebed en dit is wat die Here van ons verwag om saam te bid, ons kerke te ondersteun, te vas as die Here se toppos harte lê en elke dag te bid vir mekaar, te bid vir ons leiers in die land, te bid vir ons vir ons kabinet en vir vir die gesag wat bo ons gestel is en laat ons al terug beweeg na die ware evangelie van God. Dit is wat die Here wil hê dat ons die Bybel sal gaan opsoek, gaan selfondersoek doen, terug beweeg na die tekenbord toe, dat ons gaan lees wat die Bybel vir ons sê, wat God van ons verwag en van daar af dat ons die volle ware van die woord sal dit omplof in ons lewens laat ons ons sonde sal erken bely en daarvan af sal distansieer en sal groei in God se woord op 'n oërfydag Ons mense is so verstrik in sonde, asof jy nou wit brein of swart is. Baie van ons mense word inge, ingebore in hierdie sonde. As ons net kyk met voorvadergeeste, rituele, sangoma's, toordoktors, as ons kyk na vrymeslary, afgodsdienste, satanisme, as ons kyk na al hierdie valse gelowe soos Islam, Boeddhisme, Hinduisme, baie van ons mense is ingebore in daai sonde. Weet jy wat? Daai mense gaan nooit die waarheid weet. As jy nie na hulle toe gaan as God vir jou opdrag gee nie, jy gaan nooit jou opdrag kan ontvang As jy nie God se stem kan hoor nie, dis dit is nogal logies. Jesus Christus het na naderis om 'n tafel gesit en gesê, "Hy koos, hy Jannie, wat sê die Vader daar vir my?" Of hy Sannie, Martha, Maria, wat sê die Here daar vir my nie? Jesus Christus het die Gees van God ontvang. Hy het direk sy opdragte van die Vader af ontvang, die krag van die Heilige Gees wat binne hom is, en hy het gedoen wat die Vader vir hom gesê het. Verdae in die Gees van God het die wonderwerke deur Jesus Christus gedoen. En Paulus, Petrus, Stefanus, Jakobus Filippus, al manne die manne het dieselfde gees ontvang wat Jesus ontvang het en selfs ek en jy ontvang vandag presies daai selfde gees en ek wil vandag vir julle aanspoor om op te hou luister na mense Op te hou luister na Josef om te begin in gees met God praat. God se stem mooi met jou praat is in gees, in jou hart wat met jou praat en uh, daai onderskeiding te kan bid. As jy waarlik die Heilige Gees ontvang, dan jy sal gaan luister wat die Heilige Gees vir jou sê vir die pad vorentoe in hierdie land wat jy gaan dit ongelooflik baie nodig hê. Ek Sê vandag vir elke broer en suster in die Here Jesus Christus, dit is belangrik dat jy sou nader tot God. Hy sal homself deur jou laat vind. Maar jy gaan moet nader aan die Here kom dat jy kan luister jou opdragte van die Here af ontvang, dat hy jou sal stuur, jou sal vat, jou sal gebruik. Geloof in jou voete sal sit en dat jy sal sy opdragte uitvoer wat hy vir jou in jou gees en jou hart vir jou gee. My liewe broer en suster, dit is ongelooflik belangrik. Ek sien nie of jy wit brein of swart is nie. As jy wil hemel toe gaan, is dit die pad vorentoe te om jou opdragte te gaan hoor by die Heilige Gees, nie by Koerd nie, nie by 'n politieke party nie, jy ben is of 'n ikoon wat mense so maklik vir afgod hier buite nie, maar by die Heilige Gees self. Dit is nou as jy natuurlik wil wil jemultu kan. Want ons kan nie Ons kan nie ons brood aan albei kante wil geboter nie. Baie van ons wil graag Hemel toe gaan, maar ons wil ook die beste van die lewe hier buite kan kan geniet. En laat ek vir julle sê, swaar kry, beproewinge en verdrukking is alles deel van 'n Christelike kind se lewe en se is 'n uh, 'n uh, lewenswyse hier op aarde. Die Bybel sê ook ons sal dit nie maklik hê nie. Ons sal deur allerlei ander beproewinge en verdrukking gaan, maar wie eintlik volhou sal natiere die koninkryk van God Paal. So ek wil afsluit, wil ek vandag vir jou sê, pas op hoe jy 'n persoon nader of in die tronk gaan sit of dit nou Oscar is, 'n uh, pastories of dit nou Henry van Beda is, uh, of dit 'n poppie se ouers is, sy stiefpa, sy het stiefpa le. Man of dit maak nie saak of dit president Jacob Zuma is nie. Maak nie saak watte misdadiger hier buitekrant rondloop. Jy moet altyd in jou hart kan onthou dat God het daai persoon geskape. Ons God het alles en almo geskape. God die Vader, Seun en Heilige Gees. En ons moet ophou om die man te speel. Ons moet die bal speel. Alrite, ons speel altyd die man. Dit is die probleem. Ons speel die man, ons speel nie die bal nie. Die bal is Satan en terwyl ons sus dwaas met mekaar redener en stry en mekaar vervloek en vernietig en vertrap en mekaar afgunstig is en jaloers is en mekaar afkraak en verneder die buitekant Satan roer die pot van geweld, haat en misdaad in hierdie land. En hy roer daai pot en daar waar ons mekaar vat, dit is waar hy terug staan en hy lag al ons mense uit. En ja, ons nie almal in hierdie land is Christene nie, maar ons Christene is direkte verteëwordigers van God se koninkryk en ons moet die die voorbeeld na buite toe vir hierdie wêreld staan. Ek wil genoeg vir jou sê, luister mooi wat ek vandag vir jou sê. Nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind. Jy moet, jy moet God se stem kan hoor. Hoor wat ek vandag vir jou sê. Jesus Christus het gesterf daarvoor sodat ons elke seën en belofte van God kan ontvang. Ek weet wat die Vader my leer en as jy nie God se stem kan hoor nie, is daar definitief 'n probleem. Of jy het nooit die Heilige Gees ontvang nie. Of jy so is so frustreer kan sones dat dit 'n muur tussen jou en die Vader is, of Satan steel jou seëninge weg, hy steel jou stem weg en jy weet nie hoe om dit op te eis nie. En ek wil vandag vir julle sê dit is hier waar ons Christene ons kruise saam moet optel, begin dra vir die Here ons land bevol maak en die lig sal laat skyn na 'n stikkende gebroke wêreld toe hier buite. Ons koppe moet lig en begin die vyand sien vir wie hy werklik is. Onthou elke siel is vir God ongelooflik belangrik. Onthou dit altyd en bid vir die mense. Bid vir die manne wat foute gemaak en niemand van ons is gevry waarvan son en bid vir ons land vir ons president vir ons leiers ons kabinet bid vir die manne in die tronk mense wat foute gemaak wat moord gepleeg het verkrag het enige sonde onthou die woord sê enige sondes vergeefbaar Valwaar as jy die Heilige Gees gelaster het en ek het al wonderwerke gesien wat die Here hier buite kan doen, wat hy mense verlos het, wat ek as mens sou ongedraait en gelos het en dan sê die Here vir my hou aan. En op 'n ander vydag het die Here deur bevryding daai persoon verlos en vrygemaak van die bose mag van Satan wat binne sy geestelike afdeling van sy liggaam is. En as die Here hom daar vrygemaak het, hom verlos en vrygemaak het van enige siele en geestesbindings en die Here maak hom vry, dis ongelooflik. Dit is dit dit is 'n voor om die grootheid van God so te beleef en al die lof en eer kom natuurlik Jesus Christus toe. Dat ek vir julle sê die naam van Jesus Christus is soos een groot tsunami. Geen bose mag kan daar teen staan nie. Geen bose mag. Die krag van die Heilige Gees ken geen perke in die noord, oos, suid, wes. Ons dien na Almagtige, Groot Almagtige, Allerheilige, Alomteenwoordige God. Mag julle almal se dag geseën wees. Bid vir die manne. Moenie dat ons opgee nie. Ons bid vir die mense in die tronke en laat die Here mense sal gebruik om 'n verskil te maak in tronke by almal want elke gesiel is vir God belangrik. Onthou, sien nie vyand vir wie hy werklik is en begin hou op soos 'n dwaas alles in vlees te probeer stry en beklei. Ons vyand is in gees soos die Bybel sê en nie in vlees nie. Mag almal se dag geseënd wees. Vrede daar vir julle. Baai baai.